lekker mag gaan. Ai, ek is nie so seker nie. Toch kan ek dit nog gebruik. Visies in die water, kyk ons swem al rond. Ai, hallo Driesie, waarmee is jy so besig? Hallo Griet, jy moet my nie nou pla nie. Ek is baie besig. En van wanneer af kan jy jou besig hou? Ek is baie hard besig. En ek kan nie konsentraat as jy hier om my sing nie. Nie konsentraat nie, Driesie. Maar ek kan nie glo dat jy wil konsentreer nie. Dit gebeur nie baie nie. Almal om my lyk so besig, asof almal nou eers sien hoe dit om hulle lyk. Almal pak reg en gooi uit en nou doen ek het ook maar. Mama praat van orde. Of is dit nou orde skep? Ja, seker orde, Driesie. My ma gaan net so aan. As ek net lang genoeg op een plek met my poppe speel, stof sy my ook sommer af. Nes ek lekker speel, moet ek hoor. Op ek tyd. Ek gaan mos môre weer met die poppe speel. Dit maak my so moeg. Hallo julle twee. Hallo al die lofoort maatjies. Nou waarom lyk julle so omgekrap? Ag man, alles by ons huis lyk skielik so anders. En almal doen nou ander goed as altyd. My hande voel al soos krokkie se vel van al die gewas. Ja, en papa lyk nogals vreemd met daai masker op sy gesig. Hy lyk soos daai ooms in sy cowboy movies wat hy kyk. Ons mag ook nie meer saam ry dorp toe nie. Papa lyk sommer gestres. Hulle praat en hulle dink ons hoor hulle nie. Ag, waar gaan ons kos kry as papa nie kan werk nie? Nou is ek sommer baie komkommerd. Jong julle tweetjies, dit lyk of julle sommer nou onnodig stres en kla. Hoekom sê jy so, Wipneus? Wat weet jy wat ons nie weet nie, hè? Weet julle hoekom is ek nie bekommerd nie? Want in die Bybel sê Jesus vir ons dat ons oor niks hoef te bekommer nie. Ons Vader, wat ons nou eintlik God is, weet presies wat ons nodig het en hy sal vir ons sorg. En waar staan dit miskien in die Bybel? In Matteus 6. Dit is die eerste boek in die tweede helfte van die Bybel. Jesus sê daar dat ons net 'n bietjie om ons moet kyk. Het julle al die voeltjies gesien vandag? Of die pragtigste blommetjies om ons gesien? Die mossies het altyd genoeg om te eet en die lelies lyk so mooi omdat God vir hulle sorg. Jesus sê dat God nog baie beter na ons kyk, want ons is baie kosbaarder vir hom. Hy sal altyd sorg en God kan mossie lieg nie. Dit staan ook net so in die Bybel. Hoi Wipneus, wat beteken kosbaarder? Jy gebruik sulke groot woorde. Dit is iets wat baie kos, wat baie duur is. Want jy weet mos dat Jesus het vir ons gekoop met sy eie lewe. Daarom kos ons nou so baie. Omdat Jesus vir ons gesterf het, kos ons nou baie duur. Hy het ons waardevol gemaak. Ja, ek verstaan nou. Dit maak ons waarde dan vol. Waardevol. Ag, Wipneus, jy is so slim. Ek is so bly dat ek nou baie meer tyd het in die aand, want nou lees ons ook lekker saam uit die Bybel. En net vanaand gaan ek vir mama vra om vir ons aan waar staan dit nou weer? Matteus 6. Ja, dankie Wipneus, gelukkig is jy goed met die Bybel. Ek gaan ook nie nou meer komkommer agter maar los het worry nie. Hai Griet, kom ons sing eerder daai liedjie. Of toe maar, kom ons luister eerder na hierdie liedjie wat ek gehoor het. Dit klink so mooi. Oké, Driesie, en dan gaan teken ons mossies en gee dit vir mama en papa, sodat hulle ook kan ophou stres.